Hallo en baie welkom weer by ons Herdenking Tyd saam. Ons is besig om te kyk na die 40 dae na Jesus se dood en ons trek vandag met die gesprek wat Jesus het met sy disippels in Johannes 20 vers 22. Kom ons lees wat sê hy. Nadat Jesus dit gesê het, het hy oor hulle geblaas en vir hulle gesê, ontvang die Heilige Gees. So hier kom die tweede belofte aan die disippels dat hulle die Heilige Gees gaan ontvang van Jesus af nadat Jesus nie meer daar is nie. En hier kom hy weer en hy blaas oor die disippels en dit is weer eens net 'n simbool om te sê dit is God, sy Gees wat hy oor hulle uitstort. En hierdie is so mooi. Ek meen, so baie keer gaan ek en jy deur lewe en ons voel dalk ver van God af, ons voel ons kan nie meer nie. Die wonderlike nuus is dat wanneer ek en jy 'n kind van God is, wanneer ons in verhouding leef met Jesus, ontvang ons die Heilige Gees. Ontvang ons sy Gees wat ons sal help en die krag gee om deur enige situasie, enige tyd en enige opdrag en dat sy Gees ons sal help deur al die tipe van dinge. En dalk sit jy hierso, jy beleef dit dalk nie, jy weet dit dalk nie. In die skrif vandag sien ons, dis 'n belofte aan ons dat wanneer ons 'n verhouding met hom leef, dat ons dit sal ontvang. So dalk beleef jy dit nie, dalk ervaar jy dit nie, wil jy dit nie vandag begin bid, wil jy nie daarvoor begin vra en sê Here, mag ek meer van die Gees beleef sodat daai krag van die Gees my sal help en dat in die moeilike omstandighede ek altyd die regte ding sal sê en doen as gevolg van daarvan. Kom ons bid dit ook nou vandag saam. Jesus, baie baie dankie Here dat ons kan weet hierdie belofte van die Heilige Gees. Here, die Heilige Gees is kragtig en Here, dis volwaardig U Gees. En ons kom bid vandag Here vir elkeen wat dalk ver van U af voel, wat voel hulle beleef nie U krag nie, hulle beleef nie U in hulle lewe nie. Ons bid vir die Heilige Gees. Here, mag U hulle U Gees uitstort oor hulle en vir hulle gee, Here, dat ons U Gees sal beleef en die krag sal beleef wat uit dit uitkom. En Here, so baie dankie vir die belofte van die Gees. Dankie dat ons kan weet al is U nie fisies saam met ons nou hier nie, dat ons weet U Gees leef in ons. En dis 'n ding wat ons harte kom troos en ons gees kom troos, Here. So baie dankie daarvoor, Here. Ons kom bid vir elkeen wat dit nodig het en dat U dit spesifiek vir hulle sal gee. Nie omdat ons dit verdien nie, maar in Jesus naam vra ons dit. Amen. En amen. So baie dankie dat jy vandag gekyk het. Mag jy ook vandag die Gees beleef oral waar jy gaan.